geluidmaker en sal jy dit kan kry. Hoe maak jy hoentjie? En die kykie? En die donkie? En die koeie? En die padda? En die skapie? En die krokodil? Hoe maak die krokodil? Die krokodille, hoe maak hulle? Niemand weet dit miskien met julle. En die kaikie, en die donkie, en die koei, en die padda, en die skapie, en die krokodil. Hoe maak die krokodil? Die krokodille, hoe maak